Ons is hierso by Solidariteit Kragdag 2015. Solidariteit het hierdie jaar toegetree as die borg van Kragdag. Kragdag bestaan al so 8 jaar lank. Ons het al 7 jaarlikse uitstallings agter die rug. En die Kragdag het die bedoeling dat mense hierso wenke kan kry, blootgestel word aan tegnologie, hoe hulle hulle eie ding kan doen. Dit sluit 'n klomp goeders in wat juis ontstaan as gevolg van die probleme wat ons in Suid-Afrika het met dinge soos kragvoorsiening wat vir ons almal duidelik is met die huidige Eskom situasie. Maar dit is ook op ander terreine soos watervoorsiening, onderwys en mens sien ook in die graderings wat daar deesdae in Suid-Afrika is dat ons in alles begin afgaan. En Kragdag se tema is doen jou eie ding en hierso kry mense die geleentheid om te sien watse maniere kan hulle energie onafhanklik of selfstandig wees. Maar dit is baie wyer as net energie. Dit gaan ook oor onderwys, dit gaan ook oor veiligheid. En dan het ons hierdie jaar groot opkoms wat ons hier verwag, waarskynlik tussen 10 en 12.000 mense. En bo en behalwe al die tegniese goeders wat hierso beskikbaar is, gee dit ook vir die mense die geleentheid om eintlik die dag in 'n karnaval atmosfeer te doen, om ook dit wat hulle doen te geniet terwyl hulle leer. So ons sê hierso is 'n geleentheid om met nuttigheid en leersaamheid eintlik te kan geniet wat 'n ou doen. En vir ons is die belangrike ding dat mense verantwoordelikheid moet neem vir hulle eie lewens in plaas van om afhanklik te wees van die staat om vir hulle te sorg. Neem jy mense se verantwoordelikheid van hulle weg, dan maak jy hulle onverantwoordelik en onaanspreeklik vir die dade wat hulle doen. Vir die regerings wil ons graag sê, maak ons vry dat ons vir mekaar en vir onsself kan krag opwek, krag kan versprei en kan verkoop en dat ons op daardie manier die land kan help om ook ontslae te raak van die krisis waarin ons vandag is.